Kry vir jou van hierdie heerlike broccoli. Kry 'n skyfie skyfies. Wat van 'n garnaal van die skip af? Sjoe, ek hou nie daarvan nie. Dis tyd vir 'n nuwe kulinêre uitdaging. Wag, jy gaan dit nodig hê. Jou eerste taak is 'n koek. Kom aan, ek wag. Fantasties, Sissa. OK, skat. Alles is duidelik vir die chef. Smaaklike roomkaas. Dis perfek vir my nuwe kulinêre meesterstuk. Ek sal maklik al die lae met room smeer en 'n spatel gebruik om dit 'n baie oorspronklike vorm te gee. Dit gaan 'n reënboogkoek wees wat ek met heerlike skittelsroom sal versier. Wag so bietjie. Hier is my spesiale tas. Ek het alles wat ek nodig het. Oh, so is my lekker goed. Daar sy. Dis 'n regte kunswerk. Wanneer ek koeke bak, voel ek soos 'n kunstenaar wat 'n nuwe wêreld skep. Hierdie fantastiese reënboog kort net wolke van room en 'n paar vrolike oë. Voilà. Chef is aan die werk. Ongelooflik. Ek weet. En ek sal my eie hartvormige koek maak en dit met KitKats versier, want die klein ding is mal daaroor. Kom ons sit dit om die rand. Maar dis nie genoeg nie. Ons het nog lekker goed nodig vir my soettand. Maltesers en Skittles. Ouma, jy doen dit fantasties. En hier is my meesterstuk. Dit lyk nie goed nie. Moenie bekommer nie, ek is nog nie klaar nie. Om 'n spoggerige dekor te maak, het ek foelie nodig en soveel lekkers as moontlik. Eerstens gaan ek sjokolade smelt met my superbrander. Joehoe! En nou sal ek blou strooisels byvoeg. Hulle sal baie mooi op my koek lyk. Is almal gereed? Laat ek die toekomstige wenner aan julle bekendstel. Sjoe! Die belangrikste ding is nie om te wen nie. Sjoe! Ek wil eers die chef se koek probeer. Ek hou daarvan. Ek wonder of ouma se koek net so lekker is. Kom ons proe dit. Sjoe, ek is net mal oor sjokolade. Dankie ouma, dis cool. Oh, daar is blykbaar fout met hierdie koek. No! Ek hou nie van die smaak daarvan nie. En die wenner is ouma. Hooray! Dames, ons het 'n uitdaging. Maak asseblief vir my pasta. Wel, hierdie is 'n cool opdrag. Dis duidelik. Ek het dit. Al wat ons hoef te doen is om noedels te kook en dis dit. En ek sal intussen 'n paar TikToks kyk. Ek sal ook pasta kook. En, oh, worsies vir my geliefde klein ding. Hey! Dis so oulik, ouma. Laat ek jou drukkie gee en terselfdertyd 'n versie proe. Dis tyd om die worsies in kookwater te kook. Oh, waar is die ander een? Ha, is dit al? Om 'n uitdaging te wen, moet jy die klein ding verras met 'n onverwagte besluit. Gewone noedels sal nie hier werk nie. So ek sal my eie maak van eiers, melk en meel. En ek sal nie vergeet om kleursel by die deeg te voeg nie. Pink is haar gunsteling kleur. Gooi nou die deeg in 'n spesiale bottel. Aha. Alles verloop volgens plan. Perfek. Kom ons begin werk. Oh, genade. Ha, kyk na chef se noedels. Sjoe! Ja, my nuwe noedels is gereed en ruik heerlik. Net soet stroop, kort nog. Marmelade beere. Wel, en ander lekkers. Volmaaktheid. Oh, jy is vreemd. My spaghetti is reg. Kyk na daardie worsies. Hulle is soos seekatte. Oh, vuur! Oh nee! Waar is ons brandblusser? Oh, daar is so baie skuim. Oh nee. Al my noedels is verbrand. Wag. Daar is 'n plan. Ons kan kitsnoedels in 'n ketel maak. Darcy. Ek is beslis 'n genie. Interessant. Oh, wat is dit? Hierdie noedels is glad nie lekker nie. Oh. Oh, wat 'n pragtstuk. My mond water. Kom ons probeer dit. Sjoe, dankie chef. Plesier. Kyk na hierdie snaakse worsies. Ek is mal oor hulle. So lekker. Ooh, en hierdie is regtig goed. Dis die wenner. Ja, ek is so bly. 'n Drukkie. Jou nuwe opdrag is 'n melkskommel. Ek sal dit in 'n japtrap maak. Ek sal probeer. Ooh, ek is 'n meester hiermee. Eers moet ons roomys vat en dit met melk in 'n menger meng. Laat ons gaan. Maak die melk oop. Gooi dit in. En meng dit. Oh, ek is jammer, ouma. Jy het van die deksel vergeet, so alles het uitgemors. 'n Idee. Kom ons kyk wat is in my rugsak. Wat? Is daar niks nie? Ja! Aha! Hier is my spesiale skimerkeltjie toestel. Ek moet net my gunsteling lekker goed en 'n paar marshmallows ingooi. Dit gaan baie lekker wees. Die enigste ding wat kort is gaskoeldrank. Skat! Ek is jammer, dit was 'n ongeluk. Nou is alles gereed. My suster sal in haar skik wees. Ouma, waarheen gaan jy? Ek moet frambose pluk vir my skimerkeltjie. Oh, wat 'n geur. Hierdie bessie wil in my mond kom. Kyk, ek is die chef. Bravo, Nicole. Oh, cool, ouma. Los dit vir die klein ding. OK, hoe werk hierdie menger? Ek verstaan niks nie. Beter om my beproefde metode te gebruik. Nice. Aha. En fynslaan. Oh, wonderlik. Gooi nou 'n bietjie vars melk in. En meng dit om 'n frambooskie merkeltjie te maak. Wel, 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 wat 'n pragtstuk. En die kleur. 'n Bietjie kruisement boop. Dit lyk te eenvoudig. Ek moet met iets vorendag kom. Byvoorbeeld, Wie het die lig afgeskakel? is jy bang vir die donker? Ha! What? Oh, ek is jammer, chef. Dis skreeusnaaks. Verskoon my. Ek bied aan julle die resep vir die perfekte skimmerkeltjie. Roomys, melk, Oreos. En meng dit alles saam. Ek sal dit in hierdie pragtige sjokoladeeier bedien, saam met room en lekker goed. Daar sy. Tyd vir 'n bietjie dekor. Voilà. Dis wonderlik. Sjoe, hierdie skimmerkeltjie lyk ongewoon. Ek dink ek moet iewers druk. Sjoe. Kom ons kyk. Oh, hierdie is regtig cool. Alles vir jou, mooi meisie. Ek hou nie regtig van hierdie skimmerkeltjie nie en daar is ook kruisment. Sis, nee, dankie. No! Wat 'n jammerte. Sjoe, sjoe, sjoe. Wat 'n fees. Hierdie is so lekker. O, genade. Hierdie eier is ook baie lekker. Dis besluit. Chef is die wenner. O ja, ha, dankie.